Ja, sê. Gaan hy nou weer weg. Die vraag oor hoe die vliegies lyk. So, ek het nou net hierdie vis probeer weer onder beheer kry. Het hom eintlik uitgehaat. Ja. Right, ek gaan nou gou die vraag antwoord. Ek het hier my vliegstokke vis aan. Nie 'n enorme vis nie, maar ons gaan nou gou-gou vir julle wys hoe lyk daai vliegies. Kyk of ek die ouetjie daar kan uit die water uithou. Hey man, gat. Ek is nou my een hand met die foon, dis hoekom ek nou so onbeholpe lyk. Alright. Ek net 'n ouetjie bietjie beach en die lyn bietjie styf hou. Nou wat gaan. Ja, so hier is die vliegies. Dis die een vliegie, hulle noem hom 'n BBB. Terry Babies maak hierdie vliegies, ek maak hulle ook. Ja, dis die agterste vliegie en dan het jy so 'n stukkie lyn. En dan het jy jou voorste vliegie. Jou voorste vliegie is 'n kleiner vliegie met 'n tungsten bead. Ek moet gou probeer uitkry daar. Iets 'n bietjie vas in die baber se bek. Ek is nou met een hand besig hierso. Ek net gou pause en gaan ek hom net uithaal daar. So ja, daar gaan die baber. En dis hoe die voorste vliegie lyk. Lyk so, hy is so 'n bietjie verniel nou. Maar dis 'n klein vliegie. En ja, daar is die agterste een. Ek hoop dit help.